Val is deel van ons DNA. Ons het gehoor vandag van die begin, van die eerste jaar is AFGRI hierby betrokke, van 'n nederige klein begin tot die grootste in sy soort in Suid-Afrika. Iets unieks, iets anderster, nie 'n vlooimark nie, maar 'n versekerde geleentheid vir die hele gesin, waar almal kan kom, al is dit in die middel van strooptyd, die mense hulle tyd oopmaak en kom meer leer vir goed wat vir hulle belangrik is op die plaas, by hulle mede boere te kom leer en vir ons ook te kom raad en advies gee. En natuurlik, die guns gaan weerskante toe, ons kan hulle ook bedien van bietjie inligting wat hulle ook kompeterend maak in 'n wêreldmark wat vir 'n Suid-Afrikaanse boer ongelooflik belangrik is. Ek dink vir my hoogtepunt sonder twyfel is die demonstrasies van vroeër vandag waar al die verskillende fabrikate hulle staal kon wys. Natuurlik was ons by Roberts Corner betrokke. Daar's 'n hele aand se program wat voor lê, maar dis in 'n ligter lym. So die myle wat ons as maatskappy uit die geleentheid wou gehad het is op hierdie stadium bereik. Ons sien heerlike samesyn, ons sien ons kliënte, dis 'n lekker gesprek op 'n sosiale manier om tog hulle probleme te hoor en te verstaan en saam aan hulle aan oplossings te probeer dink.